Ons lewe in 'n wêreld waar daar so baie uitdagings is. Konflik tussen mense, trauma as gevolg van die onverwagse dinge wat gebeur, dwelms, oorloë en nog meer. Agter die skerms neem leiers besluite wat gelowiges laat wonder oor of hulle eerlik is. En dan is daar die groot gaping tussen rykdom en armoede. Vandag val die soeklig op waarom slegte dinge soms met baie goeie mense gebeur. Hierdie ewige ouer vrae is baie belangrik vir ons as gelowiges wat die Jesus lewe wil leef en mense wil help om sin te maak van waar God in hul lewe is. Ons gaan eers na Stefan Jouberg luister wat ons gaan help om die hele Bybelse prentjie in te kleur oor hoe ons sin maak van hierdie moeilike vraag. Daarna gaan ons hy snaak al te pree van Netwerk vir die Lewe wat ons gaan help om te verstaan hoe ons ander mense kan help wanneer hulle sê ag nee wat slegte dinge gebeur altyd met goeie mense. Ons lysse eers na Stefan. Hoe kom lyk die wêreld so? Wat 'n vraag. Ek hoef jou nie te probeer oortuig dat die wêreld 'n ontstuimige kant het nie. Ek hoef nie vir jou die nuutste stats te gee oor Eskom misdaat, stygende voedselpryse, brandstofpryse ens. ensovoorts nie. Dan is ons albei nou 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 moedeloos verby nou ek vermoed as jy die vraag hoor hoekom lyk die wêreld so? Dat dit 'n vraag is op hierdie platform wat eintlik Godwaarts gerig is. Dis eintlik 'n vraag aan God en oor God. En dis nogal 'n gewilde vraag om aan die wêreld te vra. So 'n paar jaar gelede het 'n bekende Amerikaanse koerant so meningspeiling gedoen onder hulle lesers en gesê Ons daar een vraag is wat jy vir God wil vra. Wat sal dit wees? Kan jy glo die meeste ouens sê het se een vraag, het een woord ingaat en ek vermoed jy kan nou al raai wat dit is? Waai? Hoekom? Nou hier's die goeie nuus. God duins nie terug van die vraag hoekom lyk like die wêreld so nie? Van Genesis tot by Openbaring het God 'n antwoord op hierdie vraag. Ekself moet my so nou en dan 'n bietjie knyp dat baie gelowiges wat lewenslank met God se woord besig is, God se helder antwoord en antwoorde op hierdie hoekom, waarom vraag dat hulle dit miskyk en mis lees. Die hele boek Job is 'n antwoord oor hoekom lyk like Job se lewe in die lewe in die algemeen soos dit lyk. Die boek klaagliedere, die boek prediker, ek meen die profeet Jeremia worstel met hierdie vraag, so kan dit deur gaan. Maar ek dink die beter antwoord uh, om te gee, wanneer ons in hierdie paar minute met mekaar saam dink oor hoekom lyk die wêreld so, is om te vra God, hoe pas u? U albeheer, u almag, u teenwoordigheid in hierdie wêreld toe. 'n Wêreld wat gekenmerk word deur sonde, vernietiging, verganklikheid. Hoe is u in hierdie wêreld aanwesig? Hoe moet ons oor u dink? En dan gaan ons agterkom, die wêreld is nie maar net so nie, want dit is so 'n halwe ding van ons almal maar dat ons eers te raak sien wat verkeerd is as wat reg is. Eerder hoor wat is die probleem as die probleemoplossers? Eerder fokus op wat skeef geloop het as dit wat reg is. So in ons gesprek saam wil ons so 'n bietjie nadink oor God en wil ons vir mekaar sê dit is so dat die wêreld ook skeef getrek het. Maar daar's aan die ander kant, die kant van God waar die wêreld besig is om te verander en te groei. So dit is in ons tydjie saam vandag op ons spyskaart. So as ons begin by God. En by hoe God die wêreld gemaak het, weet jy, is ons nou in die taal van Genesis 1 en Genesis 2. Nou, die een ding wat ek van God weet, is dat God in Genesis 1 toe die eerste mense gemaak het. Toe het God gesê hy skep hulle na sy beeld. Net die mens kry hierdie ere titel dat ons na die beeld van God geskep is. O, alles is mooi gemaak. Maar net die mens het God se gelykenis, sy beeld. En dit beteken keuse, vryheid. God het nie robotte gemaak nie. Verskoon die Engelse woord. Hy het nie artificial intelligence geskep met 'n rekenaarskyfie wat hier in ons ingeprent is om te sê jy sal op donderdag 12:00 uh so besluit neem en op Vrydag 3uur die besluit neem en op Maandag sal jy jou lewe vir die Here gee en jou lewe is uitgeprogrammeer en op Donderdag ehm um, 20X sal jy sterf nie. God het ons nie rekenaars gemaak of robotte gemaak met ingeplante mikroskyffies nie. Hy het ons mense gemaak wat keuses het. Want dit is wat wat dit beteken om na God se beeld geskep te wees. Nie robotte nie, maar mense. En daarom gee God aan mense 'n keuse. Genesis 2 is vol daarvan, jy mag van al die bome eet behalwe van een. Dis 'n billike keuse. Eet net wat jy wil, net een boom. Ek gee jou 'n keuse. Wat doen die mens? Maak die verkeerde keuse. Is dit God se skuld? Nee. So die vraag is, hoekom lyk die wêreld so? Gaan lees Genesis 2. Mense Die eerste mense het 'n keuse gemaak met hulle vryheid teenoor God. God het gesê: "Kom wandel saam met my." Toe sê hulle: mm, mm, "Ons wil nie saam met U loop nie, ons wil die troon hê." In Genesis 4 het ons weer so geval: Kain en Abel. Skaars is die eerste familie op aarde of die eerste familiemoord en die eerste godsdiensdige moord vind plaas. Ek hoop jy het gehoor, die eerste familiemoord en die eerste Godsdienstige moord. Kain is jaloers op sy broer Abel omdat God dit so lyk dat Abel se offer aanvaar en daarom vermoor hy sy broer en daarom sy kwaad vir God. Hoekom lyk die wêreld so? Wel God vat nie die rekening dat dit so lyk nie. God vat nie die skuld vir Kain se moord nie. God waarskei hom en hier begin moraliteit. So sê die bekende filosoof Jean-Paul Levinus wat na die tweede wêreldoorlog waar sy eie familie ook in konsentrasiekampe omgekom het en hy self 'n krygsgevangene was en sy vrou, hulle was ook Jode, deur er 'n Christen versteek is in 'n klooster. Na die oorlog kom hy en vra waar is moraliteit? Want alles wat skeefloop is immoraliteit. En hy sê Genesis 4 het die antwoord sê hy as 'n filosoof. God kom by Kain en sê vir Kain Waarom as jy bedruk? Dis nou nadat dit lyk like of sy broer sooffer aanvaar is. Wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie. As jy nie goed doen nie, die sonde wag op jou en wil jou in sy mag kry, maar jy moet daaroor heers. Kian, jy het 'n keuse. Jy's nie geprogrammeer om 'n moordenaar te wees nie. Jy's nie geprogrammeer om jou broer te haat nie. Jy's nie geprogrammeer om die vinger na my toe te wys nie. Kian, jy het 'n keuse. Maar ek, die lewende God, kom sê vir jou Wat is my wil? My wil is dat jy nie jou broer moet vermoor nie, dat jy nie my skepping moet vernietig nie, dat jy dat jy my beeld in jou moet oppas. Wat doen Kain? Hy steur hom nie aan God nie en hy gaan kies teenoor God en hy vermoor sy broer. En dan kom God weer na hom toe want God is genadig en hy kom gee vir hom nog 'n kans. So wat leer ek in Genesis 2? En in Genesis 4, oor hoekom lyk like die wêreld so? Ek leer God het alles goed gemaak. En God het toe die hoogtepunt van sy skepping, mense gemaak. En hy het vir mense na sy beeld gemaak. Hy het hulle nie robotte gemaak nie. Hy het hulle nie geprogrammeer nie. Hy het hulle nie geforseer tot keuses nie. 'n Boom kan net 'n boom wees. 'n Vis kan net 'n vis wees. 'n um, 'n rots kan net 'n rots wees, maar mense het keuses. En God gee sy wil sodat die keuses goed sal wees. Uh vandag gee hy vir ons die 10 gebooie. Hy gee vir ons die Bybel. Hy sê ek gee my woord vir julle. Ek forceer nie my wil op julle af nie. So as dinge skeef loop, moenie die vinger na my toe wys nie. Jye vra die verkeerde vraag aan die verkeerde God. Daardie God wat alles moet programmeer en wat die skuld kry as alles sleg loop is nie God nie. Juist nou die dag toe ou weer vir my vertel. Um dis God se skuld. Hy wil met hom niks te doen hê nie, nie. Hy het gebid en die Here het hom nie gehelp nie en toe het hy 'n groot skade oorgekom met dood in die familie en dis God se skuld. Toe vra ek vir hom hierdie God en wie jy nou nie glo nie en wie se skuld dit is nou blykbaar dat slegte dinge met jou gebeur. Wie se skuld was dit dan nou toe dit met jou goed gegaan het? Was dit toe nou nie sy skuld nie, maar jou eie. So baie mense, wanneer dit met hulle goed gaan, dan is dit sommer maar net alleself. Maar wanneer dit die dag sleg gaan, o, dan is dit God. Ehm, um, dan kry God die skuld. Dit herinner my aan die Engelse skrywer C.S. Lewis wat die Narnia reekse skryf het. Uh, ek dink dit is in sy boek The Screwtape Letters of een van sy ander boeke wat hy sê Meeste mense soek nie 'n father in heaven nie, hulle soek 'n grandfather. 'n tipe oupa wat net vir Kersfees opdaag, 'n paar persente uitdeel, die kinders se koppe vryf, vir hulle gee wat hulle wil hê en dan moet hy uit hulle pad uitkom. Hulle wil nie met hom uh, te doen hê nie. Hy moet net persente gee, die persente wat hulle wil hê en dan pad gee. Dis nie God nie. Die God van die Bybel, die Almagtige wat hemel en aarde gemaak het, sê Dit gee vir mense 'n keuse. Ek blaai na die Nuwe Testament, toe een van die mooiste tekste ooit, ehm um, Jakobus 1 en Jakobus 2, het nogal 'n klinkklare antwoord op hierdie vraag van het ehm um, hoekom lyk die wêreld soos dit lyk? Jakobus worstel op met hierdie vraag. Hoe is dit dat mense wat goed begin so sleg eindig? God maak hulle goed en dan eindig hulle met 'n klomp gemors. En dan skryf Jakobus, hy sê ehm um, vers 12 van Jakobus 1. Hy sê gelukkig is 'n mens wat in 'n versoeking standvastig bly. Jy moet nooit sê God versoek jou nie. Hy sê weet jy waar kom sonde vandaan? Dit kom uit 'n begeerte. En dan hardloop jy agter daai begeerte aan, vers 15 en 16. En uiteindelik voordat jy jouself kry, is jy knie diep in die gemors. Jy kan nie omdraai en die vinger na God wys nie. Cain kan dit nie doen nie. Ek onthou op 'n dag jare gelede sit ek saam met 'n uh, uh, ou wat vir my sê hy verstaan nie. Hy was nog eendag lief vir sy vrou en toe hy homself kry toe sy nou weer lief vir 'n ander vrou. Hy weet nie hoe kom dit God dit hat gebeur nie. Hy sê hoe kom stop? Dis nie God nie. Jakobus 1 sê: "Versoeking het in jou lewe gekom." En versoeking kom nie soos 'n 10 ton lori en ry jou plat nie. Dit's 'n klein saaitjie. Jy het daai saaitjie water gegee en water gegee en dit het groter geword en groter geword. En toe op 'n dag, toe sit 'n reus se plant in jou lewe. Jy kan nie omdraai Jakobus 1 sê en sê God is u skuld nie. Jy moet aan verantwoordelikheid vat dat jy deel is van elke probleem van dat die wêreld stikkend is. Maar een ding weet ek wel van God. Jakobus 1 vers 18. Um vers 17. Julle moet julle nie mislei nie, liewe broers en susters. Elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom van bo. Dit kom van die Vader wat die hemelligamme geskep het, maar wat self nie soos hulle verander of verduister nie. Alles wat goed is, dit kom van God af. So wil jy weet, die reën wat val, dank die Here. Elke stukkie brood op jou tafel, dank die Here. Elke deurbraak, elke gebedsverhoring, elke sieke wat gesond word, elke misdadiger wat misluk en jou lewe wat gespaar word, elke goeie gawe kom van die Here af. Ek onthou my skooljare het ons altyd hierdie liedjie by kampe gesing as ons eet is, as die kos kom. Elk alle goeie gawes daal van die hemel neer. Ons gedink dit is net kos. Alles, sê Jakobus. Alles wat goed is, is God. Alles wat sleg en verkeerd is, Dis onskuld. So hoekom lyk like die wêreld so? Moenie 'n vinger godwaarts wys nie, want dis 'n afgod dan. Die ware God stuur nie slegte dinge in die wêreld om vir ons lesse te leer nie. Jakobus 4 sê dieselfde. Wat ek gou nog dit ook lees. Jakobus vra die vraag: Waar kom die stryde vandaan? Waar kom rusies onder julle vandaan? Kom dit nie van julle selfsugtige begeertes wat gedurig binne in julle woed nie? Julle wil dinge hê Maar kry dit nie en dan wil jy my doodpleeg. Jy is jaloers op 'n ander man se goed en as jy dit nie in jou hande kry nie, maak jy hulle risie en jy lê beklei nie. Jy het nie om dit jy nie bid nie en as jy bid, bid jy verkeerd. Jy wil net selfsugtige behoeftes hê. Die Bybel is baie helder hieroor. Die wêreld lyk soos dit lyk omdat daar mense is wat nie luister na God nie. God se wil is duidelik: "Gehoorsaam my en ek sal saam met jou loop." Maar weet jy wat Daar's 'n ander kant ook. Die wêreld is nie net sleg nie. Die wêreld is nie net stikkend nie. Jesus is immers hier. Jesus het opgedaag en weet jy hoe lyk like Jesus se wêreld? Kom ek nooi jou vir 'n oomblik in. Hy het in Markus 1 vers 14 en 15 gesê: "Bekeer julle, my koninkryk is hier." En op elke plek waar Jesus is, is sy koninkryk aan die gebeur. In Markus 1 het die duivels uitmekaar gespat en gehardloop toe Jesus opdaag daar in Kapernaam. In Markus 2 het siekte uh, gewyk toe Jesus sê dat um, hy bring genesing. En sonde het gewyk as hy vir daai verlamde man daar in Markus 2 sê: "My vriend, jou sondes is jou vergewe." So in God se wêreld sidder die bose magte. Word siekte hok geslaan gebose magte pad en word sondes vergeef waar Jesus is Markus 2 vanaf vers 13 kom mense soos Leefi tot bekering in Jesus se wêreld word verlore mense ook gevind in Jesus se wêreld Markus 6 en Markus 8 word vir die hongerskare brood uitgedeel in Jesus se wêreld is daar blak vir verstikkende mense om God te vind vir hongeriges om hulle honger en dorst te stil vir mense wat onder die juk van swaarkry is dat dit van hulle afgetel word God se koninkryk is wêreldwyd toe kan dit gebeur om elke hoek en draai kom mense tot bekering om elke hoek en draai word armes kos gegee word stikkendes gehelp word siekes genees En daarom nooi Jesus ons uit Mattheus 25 vanaf vers 31 tot 44 om deel te wees van sy wêreld. Want hy gaan dit op die laaste dag van ons vra. Jy ken mos Mattheus 25 op die laaste dag sal die skape en die bokke voor hom staan en dan sal Jesus vir die aan sy regterhand sê: "Toe ek honger was, het jye vir my kos gegee; toe ek dorst was, het jye vir my iets te drinke gegee; Toe ek 'n vreemdeling was, het jy hulle my binne genooi. Toe ek in die tronk was, het jy hulle my kom besoek. Toe ek alleen was, het jy hulle oor my ontferm. En dan sal hulle sê, Here, wanneer? Dan sal hy sê, so in die mate dat jy dit aan een van die geringste van my volgelinge gedoen het, het jy dit aan my gedoen. Soos die wêreld stukkend is in jou omgewing en in my omgewing en ons is nie besig om iets daan te doen nie, is ons skuldig. Want as dit is mense se skuld dat die wêreld stikkend is. Van die begin af, van Genesis 1 af, is dit mense se skuld as dinge skeefloop. God het dit mooi en goed gemaak en vir ons hier keuses gegee en die verantwoordelikheid gegee en die aanstelling gegee om sy wêreld beter te maak. As dit nie gebeur nie, is dit my fout. Maar op my diensbeurt het ek die roeping om God se wêreld heel te maak, om God se koninkryk te laat kom om God se koninkryk te laat gebeur. Ons mag nie die wêreld laat loop soos wat die wêreld loop nie. Ons mag nie die wêreld laat stikend gaan soos wat die wêreld stikend gaan nie. God se wêreld is sy wêreld. En ek is geroep om dit mooi te maak. Ek is nie blind of naïef nie. Ek weet die wêreld val uitmekaar. Ek sien misdade, ek sien wat Eskom doen. Ek draai nie 'n blinde oog nie. Ek bid nie maar net vir die volgende vlug hemel toe en ek sit binne 'n geestelike banker of in 'n geestelike liggawe en skuil nie. Ek onthou Johannes 17, dit is vers 11, waar Jesus gebid het, Vader, ek vra nie dat jy hulle die, die wêreld moet wegneem nie, vra dat jy hulle van die bose sal bewaar. En solank ek lewe en solank ek asemhaal, en solank ek 'n deel is van hierdie aarde het ek 'n aanstelling om 'n bestuurder van God se huishouding te wees om sy wêreld op te pas om daar waar ek haat sien liefde te bring daar waar ek armoede sien waar ek kan vir hulpverlening te bied daar waar ek verlore mense sien die evangelie van Christus na hulle toe te dra daar waar ek hooploosheid sien sulke mense se laste op my skouers te tel daar waar ek alleen mense sien hulle in te nooi dan as ek besig om god se koninkryk te laat kom dan as ek besig om 'n verskilmaker te wees dan as ek besig om te weier dat die waarom vraag wen nie op my dienspeurt nie op my dienspeurt sal Die beter vraag wés: Hoekom ek? Here, hoekom het U my uitgekies om 'n verskilmaker te wees? Hoekom het U my lief? Nee, Here, hoekom is die wêreld so nie? Hoekom is ek so begenadig om in hierdie wêreld te leef waar ek 'n stem vir U kan wees? U vinger afdrukke verder kan uitdra, U voetspore kan trap. Leer my dus, Here. As ek vra, hoekom lyk die wêreld so en ek maak nie 'n verskil nie om van vandag af dit anders te doen? en om 'n speler in die koninkryk te wees en nie 'n vingerwyser wat die, die skuld vir u deur neersit nie. Ek is geroep sodat God se koninkryk kan kom. Mag jy dit ook doen. In vandag se soeklig dink ons nie net na oor wat die Bybel sê oor waarom daar soms slegte dinge met goeie mense gebeur nie. Ons dink ook persoonlik na oor wat kan ons doen wanneer ons sien iets gebeur met iemand anderste wat vir hulle baie sleg is. Ons gaan nou luister na Kaal Depree wat meer vir ons gaan vertel oor hoe ons so iemand kan bystaan. Baie dankie Gerrit. Ehm um, en ook dankie aan Stefan met dit wat hy en ons ge, met ons gedeel het. Ek dink dit is nodig om net 'n bietjie terug te staan en te reflekteer oor wat wat hier uitgekom het en waar mees Stefan dan eindig eindig dit op die ou einde nê by geëindig het dat dit nie gaan oor die waarom en die hoekom vraag nie, maar eintlik oor die hoe kan ek 'n verskil maak. En ja, nou kan jy sê o, maar jy beantwoord nie regtig die vraag nie. Nee, ons is terug gaan in ons luister wat Steef van gesê het en ons kom by daai ongelooflike stukke in Genesis nommer 1. God het ons goed gemaak. Alles wat goed gemaak het is goed. Hierdie gawes wat uit die hemel uitkom. Ehm um, maar ja, dan het jy die mense natuurlik op die keuse gegee en dan weet ons daar sou die appelkar so 'n bietjie omgegooi lyk like, dit vir my. Want jy weet die teenoorgestelde van liefde is nie haat of liefteloosheid nie. Die teenoorgestelde van liefde is selfsug. Die meeste van die goed wat fout gaan in die wêreld of probleme en konflikte wat aan die mense om gebeur oor al die eeue heen, het eintlik maar net gesentreer rondom selfsig. Nou vra jy Kolm, um, geraad het nou net gesê ons gaan 'n bietjie gesels. Hoe kan ons dan nou mense bystaan of of uh, of help in 'n tyd waar hierdie woesteverweld woestegoed met hulle doen, waar dit woes swaar gaan en die lewe die mekaar loop en al die wiele af afval. Ek dink heel eerste wil ek graag die volgende ding wat in my lewe gebeur het en dit het eers baie laat gebeur nadat ek sielkundige so geword het om om regtig te besef Maar yeil eerste het God ons bedraad om 'n verhouding met hom te hê. En jy sal ook nou sien in die wetenskap en in die nierwetenskap, ongelooflike studies oor spiritualiteit en en hoe waardevol dit is, het sy dan nou of jy nou glo in die ware God of in ander gode. So so daar's definitief 'n bedraging om 'n verhouding met God te hê. Die tweede is een is 'n bedraging om verhouding met ander mense te hê en daar dat die wêreld hartklop vol daarvan. Jy kan geluister na die 80 jaar oue studie van Harvard wat nog aangaan. Nog een van die langs lopende longitudinale studies en meer as 2000 afsprings of 2000 kinders en gesinne van daai van daai oorspronklike groep word nog steeds op navorsing gedoen. Gaan luister daai TED Talk. Gaan luister oor hoe belangrik verhoudings is. Dit is talk die enkelinges wat mens gesond, gelukkig innocent volle lewe gee. En wat is die wet? Die wet sê met die Here jou God lief jy met jou hele hart en jou hele siel, jou verstand. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself en jouself eindig. So ons moenie vergeet van daai jouself nie, nê. Nee. Ons het soveel mense wat dink hulle is nie goed genoeg nie en dan tree diselfsig baie snaaks en dit kom kruip baie snaakse plekke uit. So ja, ons ons het nodig om daai uniekheid en na goedheid waarmee God elkeen van ons geskaap het, vas te hou om te weet ons kan nie sonder 'n verhouding met God nie, ons is so bedraad. Ons kan nie sonder 'n verhouding met mense nie, ons is so bedraad. Dis hoe God dit bedoel het om te wees. En dan eers as ons dit besef, dink ek, kan ons vorentoe stap en mense regtig bystaan. En ek is jammer, dis nie die sielkundige of die dominee of die pastoor of die terapeut of die spelterapeut wat die default of die eerste linie kan wees nie. Die Here het ons bedraat om as ons langs iemand stap wat ons 'n verhouding mee het of naby vir hulle sou net ook aan kyk dat daar iets in ons gebeur en dit gebeur outomaties om hulle te kan bystaan. Ek glo dit vas. Agrome vaste ere het ons so bedraai. En weet jy, hy sê dit ook dan so in sy woord. En almal in my sentrum ken hierdie vers. Hierdie vers het ons deurgedrap, draf en dit is Filippense 2:13. Luister mooi, dit is absoluut kosbaar. Want dit is God wat jou gewillig en bekwame maak om sy wil uit te voer. O, jo, jo, jo. So wanneer jy nou daar jy wil hierdie wêreld wat ons nie verstaan hoekom die dinge so sleg is, die slegte dinge met mense gebeur, slegte dinge oral oor gebeur Ek wil nou 'n verskoep papier maak, maar reel eersin met ek weet waar my krag vanaf kom. Dat dit is God wat ons gewillig en bekwaam maak. Jo, jo, jo. Dit is al 'n belofte wat ons gereeld moet aanvashou. Dis nie daai jare se studiesin waaruit om wat my regtig bekwaam maak nie. Dis God wat my bekwaam maak. Dit is same met al die ander kennis wat verweef is daarin. So dit is iets wat vir my belangrik is. Wat ek 'n uh, As se kinders as paasman moet beleef dat dit is waar my anker lê as ek mense wil bystaan. Anders raak dit net 'n tweede handse 'n tweede handse selfsugtigheid wanneer ek mense help, net vir my eie gewin. Die tweede vers, o oh, en ek ek weet julle almal ken hom. Ek moet verskil versigtig wees om te wet ek sê ek glo julle het hierdie vers gehoor en dit is daar Handelinge 20 vers 35. Wow en hoekom hierdie vir my so besonder is want hierdie is 'n suiwer nero wetenskaplike feitelike feitelike vers. Hierdie is feite. Hierdie hier speel hier speel hier speel die Bybel en die Bybelskrywer moet dit vermynde hè? Ja. Ag Handelinge ekskuus. Hier speel waarna nie rond gespeel nie hè. Hier word haar eintlik waarhede grond toe bring. Die vers sê om te gee maak 'n mens gelukkiger om te ontvang. Ag, maar dit klink mos nou so baie mooi hierdie verien. Ag, dis nou seker maar die regte ding. Hierdie is 'n feit. Ons weet nou dat die beste antidepressant, die beste anxiolitiese middel, die beste ding wat jy kan verander gesondhou tot jou immuniteit verbeter, jou ingesteldheid verbeter, jou vermoë om kreatief te verbeter is om mense te help, om te gee, selfs net om te sien hoe iemand goed aan iemand anders doen, het alreeds 'n fisiologiese respons in jou lyf. Sê ja, ek weet ek moet nie die woord gebruik nie, maar dis magic om te dink dat dat dit is die God wat ons geskaap het. Hierdie bedraring wat hy wat hy ons gegee het dat eh uh, dat dit wat ons preek, wat ons glo, wat Jesus vir ons kom wys het hoe om te lewe is ons regtig besig daarmee? Maar ons weet. Ons weet nou, dis 'n feit dat ons gesonder, beter, beter en gelukkiger mense is as ons gegee. Oké, okay, nou moet jy dit in gedagte hou. So word dit nou raak hierdie nou Baakan, want lyk like my om te gee is my baie meer voordelig amper as jy ouer dit ontvang. Ongelooflik. Net om empaties te wees met iemand het 'n ongelooflike effek hier op ons prefrontale korteks. Dit het 'n massiewe effek oor hoe ons dink, oor wat ons dink, oor waarmee ons besig is. Dan die derde vers. In hierdie drie verse is nou so klein bietjie uitgelig. Is daar tema aansteek boৰে? kommunikeer dit gereeld met met van die mense met wie ek werk en omdat dit so 'n ongelooflike ryk waarheid het en dit is die laaste en ons hou gewoonlik nie van hom nie. En dit kom dalk nou by die punt waar by ons is. En dit is Romeine 5 vers 3 tot 4 gaan gelees gereeld, Christus daai gedeelte. Swaar kry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof. Verskillende vertalings sê hom so klein bietjie. Jo, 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 jo. Nou praat ons van 'n ongelooflike vakgebied van veerkragtigheid, coping resilience, ons kan hom nou noem. Maar dit lyk vir my asof God ons intens bedra het om geweldig goed te wees as die wiele afkom. Hy ons is gemaak om eintlik moeilikheid hanteer. Let wel, Merokiet, ons is nie gemaak vir kroniese aanhoudende swaar kry nie. Kroniese aanhoudende swaar kry het 'n baie slegte effek op ons. Dit weet ons, navorsing weet dit vir ons. En ons weet ook wat gebeur is ou nou met die kroniese. Ons se empatie verlaag, so jy het minder verhoudings met mense, so dit is maar net eenvoudig 'n een slegte situasie. So die meeste van ons probleme lê nogal by daai kroniese aanhoudende swaar kry. Maar wat ons weet, ons is bedraad vir swaar kry en lyk like my die beste kom ons uit as ons deur 'n stuk swaar kry gaan. Dit is hart en te hoor en gewoonlik die ou wat binne daai swaarkry is wil wil dit nie hoor nie. Ehm, um, maar is iets wat ons hier in ons agterkop moet vashou. Dat die Here het hierdie gawe wat Neil Dahl op ons in ons wese om regtig net dieper en dieper vir hom moet hom te hê deur swaarkry. Die mooiste stories kom van mense wat regtig swaar gekry het in in hulle hulle weer self herontdek binne die Here. Daarby sê ek net ons moet swaar kry net. Daarby sê ek net ons is gemaak om te werk en aanhoudend swaar te kry, planne te maak, teespoet te hê want dit is hoe God ons bedra. Dis die ongelooflike gawe wat hy vir ons gegee het. Elke ding wanneer ons 'n plan maak, wanneer wanneer iemand anders ons optrek, wanneer daar 'n gawe is, wanneer uh, daar 'n van 'n barlike manier uitkomste is sitatie miskien daai gawes waarvan Steef hom so mooi praat nê. Sy so, sê oké, okay, nou staan ons daar. Nou het ek 'n voorreg gehad en ek sê dit 'n voorreg want dit het my hele appelkar kom omgooi. Toe ek toe ons navorsingsstudie gedoen het waar ons meer as 150 mense wat hier verskillende traumas gaan net twee vrae van hulle gevra het. En dit is wat het jou die meeste gehelp? En wat het jou wat mense gedoen en gesê het hier die meeste gehelp? en dit wat mense pasien gedoen het het jou die minste gehelp gedurende daai tyd en hierdie was mense wat hier ons vyf groot trauma's gegaan het so ons het hulle net maar bietjie geluister in ons ervaring en dit is mense wat iemand aan die dood afgestaan het deur egskeiding kanker en en langtermyn siektes misdaad gekoppel het trauma en werksafleken en waardeloosheid so dit was ongelooflik naai terugvoering te kry en 'n tematiese analise te doen en te sien maar wat is dit dan nou eintlik? En ek sê vir jou uh my julle praktyk, die julle manier hoe ek dink oor goed het nogal verander en ons deel dit graag met julle. So in die die Subtex op YouTube gaan daar gaan daar vir julle uh toegang, 'n link gegee word hoe jy na al ons verskillende YouTube 10 minute te YouTube snippets oor hierdie vyf traumas kan gaan. Daar's pamflette wat jy kan aflaaie. Daar's 'n bietjie kindersorg hulpwenke. Ons wil net deel wat mense sê wat deur hierdie swaar kry gegaan het. Dit wat gehelp het en dit wat nie gehelp het nie. En ehm um, dit was nogal 'n knop in die keel om regtig agter te kom. Wat is dit dan regtig wat gehelp het? En ek gaan nou op die skerm vir julle wys. Die heel eerste klomp is die goed wat definitief die meeste gehelp het. En dis nou algemeen, natuurlik vir die verskillende traumas is daar paar fynere nuances. Maar kom ons lees hom teer en ek gaan hom lees en ek weet jy kan self by die huis lees, maar wil jy net hoor hoe sê dit daai woorde. Die eerste een, gemaklikheid met stilte. Kom ons lees eens die opskrif. Optredes of dinge wat mense gedoen of gesê het uh, wat jou die meeste gehelp het. Gemaklikheid met stilte. Wow. God beweeg amazing daarin stil. Dis wanneer wanneer mense met deernis geluister het, lyk like my mense kan mense gesond luister. Fisiese hulp en hierdie was die een wat oral voorgekom het. Etes bystand met daaglikse rotine, vervoer met kinders, help met logistieke, finansiële beplanning, dit hang natuurlik nou af oor die trauma was of wat dan nou die moeilike situasie was. Gereelde bemoedigende boodskappe via SMS of WhatsApp gereelde direkte oproepe Christelike vriende wat bid sonder vooroordeel. En uh, ons het ongelooflike baie intense opmerkings gehad oor die seer wat goeie mense met peste intensies veroorsaak het deur hulle woorde in voordigheid en beskikbaarheid teenwoordigheid en beskikbaarheid. Dan natuurlik ondersteuningsprogramme verskyn en hulle was betrokke daarbye. Dit het hulle gehelp die deel van van goeie herinneringe, herskep van hulle eie stories, liefde van troeteldiere oorals uitgekom. Ondersteuning verlanger as net 'n paar dae of selfs 'n week. 'n Broeder en 'n terapeut het heel laaste uitgekom in ons tematiese analise. So, want kyk bietjie gaan laai daai goed af gaan luister na daai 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 kort video's ongelooflik om te hoor wat elkeen van daai mense kan as dit nou net die vyf uitgesonder maar dit is wanneer jou buurman of jou vriend kollega of kinders of kleinkind deur hierdie tipe van traumas gaan of iemand wat jy nie ken nie of iemand by die werk. Ehm um, en dan wil ek nou daai negatiewe gedeelte uitlig. En dalk is hierdie die een wat wat die slegste dat die slegste hier in my hart kom lê het want ons almal doen hierdie met die beste intensies. Die goed wat reg die minste of glad nie gehelp het nie. En daar is dit op die skerm. Het jy dalk al hierdie goed vir mense gesê? Wel, as jy nie het nie, ek het. Mense se opmerking soos is jy oké. Okay? Ek weet presies hoe jy voel. Dit word beter, moenie bekommer wees nie. Dit sal jou nader aan God bring. Ons is lief vir daai een, hè? Dit gebeur met baie mense. Dit was God se plan om jou nader aan hom te bring. Laat my asseblief weet hoe ek kan help. Hou op om te sê help net. Lyk my dit is wat help. Uh dis nou genoeg gehuil. Jy moet nou aan gaan met jou lewe. Wel, dis maar die lewe. Kom daaroor. Jy het nog 'n lewe om te leef. Alles gebeur met 'n rede. Miskien is daar iets in jou lewe wat nie reg is nie. Dit is die opmerkings wat lyk vir my die meeste skade gedoen het aan hierdie mense in ons studie. En as ek net so daarna luister, dan is dit nou nogal die ougies wat ek maklik sê vir my naby mense of vir my mense wat hier dit gaan. Dan die ander goed wat nie gewerk het nie. Ek luister hulle gou kyk daar op die skerm. Mense vertel jou oor hulle eie stories en swaar kry. Ontvang van al hierdie ou klomp Bybelversies wat nou kom ons dag te doen net met jou spaarkry dis baie swaar dit was dit was deur die bank by almal teenwoordig advies oor kure en geneesmiddels en oor finansiële aangeleenthede familielede wat natuurlik veg almal wat veg en bekommerd is maar by ouentes sit te bekleier hy eweskienlik word jy geïgnoreer en dis asof mense hierso 'n bietjie probeer vermy ehm um, mense treeskienlik anders op teenoor jou mense nê jou skielik of te veel of te min uit ehm um, advies oor hoe om besig te bly. Luisies en luisies. Met die beste intensies is hier hier die goed wat lyks like dat my nie gewerk het nie. Mense wat skielik anders optree. Ek het reeds gesê mense wat insinueer dat ehm um, dat iets of iemand vir die was of kan kies. So ek noem net hier. Daar's klomp meer, maar ek wou dit vir jou lees dat jy net hoor, maar weet jy met die beste intensies is hierie nogal dalk te goed wat ek doen. So as Steef van eindig gaan hy sê ons moet dalk nie die waarom en die hoekom vraag vra nie, maar dalk eerder oor hoe kan ek 'n verskil maak? gaan eienwee, gaan eienwee dit wat die Here vir ons gegee het. Moet nie alles outsource nie. Waarom wil ons alles outsource? Want dit lyk vir my as dit net nie waardig is. Eh, uh, dis vier goed. As ons net, ek gaan hulle gou vir jou lees. As ons beskikbaar is, as ons ondersteunend is, as ons begrip het en as ons as hierdie praktiese goedjies doen, dan het ons nou al ver gekom hoor. Dan het ons nou nogal gedoen wat Jesus vir ons wys in die Nuwe Testament. So ek hoop hierdie hierdie reis wat ek julle 'n bietjie die heer gevat het, waar ek vier van agt drie van die verse wat baie na my hart is met julle kom deel het oor hoe God ons bekwame en gewillig maak. Ehm um, hoe dit eintlik mens gelukkiger maak om die gees om te ontvang en ehm um, hoe swaar kry kweek volharding. Volharding by geloof. Dis ongelooflike kragtige kragtige verse wat ons oral oor in die navorses sien word nou net so bewys. So, dit is feite. Dis nie net 'n grys gebied nie. En dan hierdie vorige wat ek het gehad het om hierdie terugvoer van mense te kry. En ek koop dit kom lê 'n bietjie hier in jou binneste, in jou kop en in jou hart en verander ook 'n stuk van hoe jy mense sien en by mense is en saam met hulle wees, saam met hulle is. Dankie vir die geleentheid. Dankie dat julle na my geluister het, maar ek daag jou uit. Gaan luister daai vyf videoetjies van ons en gaan laai daai pamflet af en stuur dit. Jy kan dit vir enige een stuur. Ons is nou besig om dit ook in Engels te vertaal want ons glo dat elkeen dit weer opneem. Dat ons nie ons verantwoordelikheid as Christene om 'n verskil in hierdie wêreld te maak moet uitsous aan iemand ander of aan 'n ander dissipline nie. Soli Deo gloria tot sins. Dankie dat jy die tyd geneem het om hierdie soeklig video te kyk dis my ons ons gemeente se gebed dat jy die Jesus lewe sal aangryp. Jesus lewe waarmee mense baie keer 'n moeilike vraag vra, soos hoekom gebeur al slegte goed met goeie mense. Mag die Here jou seën en mag jy 'n seën wees tot ander. sien jou weer